probleem is ongelukkig, dames kom, hulle het nie die kennis en koop hulle die verkeerde goed, dan return hulle dit. Ons wil nie graag hê die vrouens moet sulke goed kom koop nie. Jy verstaan, het mevrou kennis van die toerusting? Nee, maar die man stuur die vrouens, julle weet nie, dan kom julle en dan bring hulle die goed môre terug, want dan is dit die verkeerde ding. Want vrouens mos nou nie kennis van power tools en hamers en goed nie. So hoe weet mevrou jy koop die regte ding? Dis vir die tentpenne. Maar hoe weet mevrou is die regte grootte en alles? Nee, want Kan jy ons nie het net al een gehad. Alright, My maar kan man jy is hier buite. Maar kan hy nie net vir ons 'n oproepie gee of hom net stuur nie? Want ons vrouens maak vir ons baie moeilik. Kyk, vrouens hoort in 'n kombuis. Jy verstaan. Nee, maar ek wil nou nie snaaks wees nie, maar hulle kom regtig, mevrou sal nie koop, dan moet hulle die groot hamer koop en kom vir die klein. Nee, maar ons soek so hierdie ene, want ons het so een by die huis. Ja, maar dis nie 'n eierspa nie, mevrou, dis 'n Okay, maar hamer. sê net vir my, kan hy tentpenne inslaan? Hy kan. Ja. Gaan hy breek? Nee, hy gaan nie Nou, maar breek dan nie. gaan hy reg wees. Ja, maar mevrou, ek kan sien jy is ook nie een wat met power tools en goedjies werk nie, mevrou. As jy Hoorie, wat se werk doen mevrou? Ons is op pad om te gaan kamp nou. Ja, maar mevrou, kamp jy self? Ja, ons kamp. Maar kap jy self die tentpinne in? Maar jy sien Nee. mevrou doen nie. Jy sien wat ek probeer sê. Okay, Nou maar jy kan saam met my kar toe kom. Ekskuus. dan kan ek net met jou man praat. Ja. Kom ons praat net met hom. Alright. Op die verkeerde goeder, hulle het nie kennis nie. Die vrouens ken mos nou nie van die goed nie. Ja, want ons wil nie vrouens moet instap en koop jy en dan return hulle weer. Jy weet, 'n vrouens hoort in die kombuis, meneer, weet mans hoort mos, jy weet, met power tools en goed te werk. Ja. Alright. Nee, dis ons nuwe policy, want die vrouens kom, dan kom gee die mans die goed terug. O, Want vrouens weet nie, hulle kan eiers koop maar van power tools en tentpen, hulle weet mos nou nie dit nie. Ja. Okay. Maar kan ek julle iets wys? Nee, Ek is akteur, my naam is JD Heinz en daar's my kamera. Hier is op my nuwe film JD Pranks. Jy het my joke gemaak. Ah, jy was wonderful, hoor. Kom hy my nou moer dat julle nog backup stuur hierso. Jy het joke gemaak. Ja, dis op my film JD Pranks. En sy het dit great hanteer, hoor. Kom smile bietjie daar, jong man. Kyk daar, jou ma is op TV. Gee 'n lekker smile daarso. Oh, julle is brilliant. Science nie. Doen my goue guns. Kyk vir die lens en sê JD Pranks, jy het my. JD Pranks, jy het my. Dankie julle.